Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis goed, dis lekker dat jy hier saam is. Dankie vir jou tyd hier in die begin van 'n nuwe jaar, 2026. Sien uit daarna. Ek is oor 'n week is ek op pad Suid-Afrika toe en gaan ek saam met julle preek en saam diens hou en saam met die jaar begin en altare herbou. Nou, een van die redes hoekom hulle altare gebou het in die Bybel was om dankie te sê vir gebedsversoeke. Die Here het gehoor. Die Here het deurgekom vir ons. En ek dink ons almal het stories in 2025 waar die Here vir ons deurgekom het. En ek wil jou nou al leer in 2026, daar waar die Here beloftes en gebede gehoor het, bou 'n altaar, maak 'n monument, doen iets omtrent sodat jy dit onthou en vir jou kinders vertel en stories daarvan maak oor hoe die Here deurgekom het. Dawid het droog gemaak, het die volk getel en die Here stuur toe 'n pes onder die mense en vir 3 dae sterf daar, as ek reg onthou, 70,000 mense. En hoe dit stop is, Dawid gaan bou 'n altaar en offer aan die Here en sê, asseblief Here, wees ons genadig. Hoor hierdie woorde in 2 Samuel 24:25. Dawid het daar 'n altaar opgerig tot eer van die Here en brandoffers en maaltydoffers gebring. Daarna het die Here die gebede van die land verhoor en die plaag in Israel het opgehou. Mens, ons sê dankie vir die Here, ons bring dankoffers en ons bring gebede na hom toe. En ek wil gebede bring vir die plaag in die land. En ek dink daar's baie, nê. Ons kan praat oor korrupsie, ons kan praat oor rasisme, ons kan praat oor onregverdigheid. Ons kan hier mekaar negatief beïnvloed in die begin van 2026. Maar dis 'n plaag. Dis 'n aanval van die bose wat by jou wil kom slagsteen en verwoes. Maar as jy gaan leer om altare te bou hierdie jaar, stil te word by die Here en te luister, dan kan hy jou beskerm, dan kan hy jou bewaar, dan kan hy jou kinders, jou gesin, jou familie, jou geliefdes bewaar. En hy kan die plaag laat stop oor jou en jou huis. En hy kan vir jou lewe bring, vreugde bring, sukses bring, doel bring. So wat van ek en jy leer by Dawid, leer van alles wat ons gaan sê die volgende paar weke. Here, help my om 'n altaar te bou wat ek by luister, hoor, ontmoet en hierdie plaag wegvat en genesing bring. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, leer ons stil word, leer ons altare bou, leer ons wag op U. Leer ons luister, Here. Here, wanneer ons luister en U ons hart sien en U ons offer sien op die altaar, kan U net kom en U kan die plaag wegvat en U kan seën bring. U kan dood wegvat en lewe bring. U kan duisternis wegvat en lig bring, Here. U kan enigiets doen en daarom ons wy onsself nou aan U en vra U, Here, leer ons, help ons en hoor ons gebede, Here. Dankie daarvoor, Here. Ons bid vir 2026. Ons bid vir tyd saam met U. Ons bid U hand af op elke persoon. Ons bid dit nou in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, die Here seën jou en ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.